Die lelike eendjie. Dis somer op die plaas. Laai wieg die geel graan in die sagte wyntjie. En in die kampie piets die koeie lui lui met hulle sterte na die lastige vlee. Langs die water brom die bye en sus die groot hond wat uitgestrek in die koelte van die berkeboom lê en slaap. Almal op die plaas is rustig en tevrede. Almal behalwe moeder eend. Sy werk baie hard, want sy is besig om haar kleintjies uit te broei. Maar die middag is so warm en dis so vervelige werk dat sy ongeduldig raak. O, as sy tog maar net 'n slag in die koel water kon induik. Maar daar's niemand wat haar kan aflos nie. Daar is nie eens 'n bietjie geselskap nie en sy sit maar weer. Moeder eend wag en wag en eindelik gebeur dit. Een vir een bars die eiers oop en sy hoor fyn stemmetjies piep. Kwak, kwak, sê moeder eend, baie tevrede met haarself en die hele wêreld. Trots beskou sy die klein geel balletjies dons wat versigtig by die eierdoppe uitkruip. Ja, dink sy by haarself, dit was tog die moeite werd. Maar toe sien sy 'n snaakse ding. Een van die eiers, groter as die ander, het nog nie gepik nie. Hoe op aarde is dit moontlik, wonder moeder eend. Nou ja, ek sal in elk geval nie langer hier sit nie. En sy kry ook nie kans om te draai nie, want haar kleintjies skree al luidkeels dat hulle graag die wye wêreld wil sien wat daar oor kan die groot vlei lê. Moeder eend stap 'n entjie weg en toe kyk sy weer om. Dis darem so mooi, groot eier. Sy kan amper nie oor haar hart kry om dit net sommer so te laat lê nie. Maar met 'n sug draai sy terug en gaan sit op die eier. Net toe kom haar vriendinne verby op die pad water toe en sy vertel hulle van die snaakse eier. Ek weet jou, dis 'n kalkoeneier, sê 'n ou eend. Hulle het my al ook 'n slag so gekil. Kwak, kwak. En het daardie kleintjie my nie baie sonde aangedoen nie. Leer swem was verniet, want hy was so bang vir die water. Die vriendinne waggel verder en moeder eend bly alleen agter met haar klompie ongeduldige kinders en een heel eier. En toe, daar breek die eier oop. Piep, piep, sê die kleintjie en strompel uit. Hy is groot en lelik en grys van kleur, so anders as die klein goue eendjies. Moeder eend kan nie help om so bietjie vies te voel dat sy al die moeite vir so 'n ding gedoen het nie. Miskien is dit tog 'n kalkoen, sê moeder eend. Wel, ons sal môre sien. Die volgende oggend vat moeder eend haar kleintjies af na die water toe. Sy duik in. Kwak, kwak, beveel sy. En een vir een plons die kleintjies agterna. Soos hulle die water tref, verdwyn hulle kop en potjies. Maar sommer dadelik skiet hulle weer op soos proppe en dryf tog te pragtig weg. Selfs die lelike grys eendjie laat nie op hom wag nie. Hy is in elk geval nie 'n kalkoen nie, sê moeder eend. Kyk hoe swem hy tog te pragtig. En as jy net aan hom gewoond raak, lyk hy heeltemal mooi. Toe hulle klaar geswem het, stap moeder eend trots met haar broeisel kleintjies op die plaaswerf uit om hulle vir die ander diere te gaan wys. Bly hier naby my, waarsku sy. Want julle is so klein dat die groot diere julle sommer maklik kan plattrap. En pas op tog veral vir Kiets, die groot swart kat, want hy hou sommer baie van jong vleis. Die plaasdiere drom om moeder eend en haar kleintjies saam. Daar is eende en henne, 'n haan en 'n paar kalkoene. Trotse diere met spore aan hul voete en 'n groot vol lyf vol vere wat hulle uitpof soos seile van 'n skip in die wind. Jou eendjies lyk glad nie sleg nie, my skat, sê een van die kalkoene nadat hy hulle goed deurgekyk het. Dis net daardie enetjie. Hy is so lomp. En snaaks dat jy hom tog asseblief van ons af moet weghou. Laat staan julle, my kind, sê moeder eend. Hy het 'n goeie hart en hy swem selfs beter as die ander. Gee hom maar net so 'n bietjie kans. Maar die diere kan net nie aan die lelike eendjie gewoond raak nie. Oral waar hy kom, pik en verwilder hulle hom. Dit gaan by die dag slegter. Selfs sy eie broers en susters wil niks met hom te doen hê nie. Hulle koggel hom uit en as hulle speletjies speel, word hy nooit saamgenooi nie. Die ander groot eende hap hom, die henne skop hom, die meisie wat die pluimvee kos gee, stamp hom dikwels uit die pad. Naderhand kan die lelike eendjie dit glad nie meer uithou nie. Hy vlug weg van die werf af en vlieg oor die groot vlei na waar die ander wilde eende woon. Die volgende oggend word hy wakker met die gedonder en die geweerskote in sy ore. Daar is 'n groot jag aan die gang en oral om die vlei is mans en honde. Die arme eendjie lê net daar en bewe soos die een skoot na die ander skoot oor sy kop swiep. Toe hy weer 'n slag opkyk, sien hy 'n yslike hond met 'n rooi tong en wrede oë bokant hom. Maar die hond draf verby en raak hom nie aan nie. Dis seker omdat ek so lelik is, sug die eendjie. Die hond wil my nie eers hap nie. Die hele dag lê hy daar doodstil terwyl die wilde eende rondom hom sterwe. Dit is al laat die middag voor dit weer stil raak. En dit is amper aand voordat hy dit waag om uit te kruip. Toe hy nêrens 'n mens of geweer sien nie, maak hy dat hy daar wegkom. Oor veld en vlei vlug hy, die hele nag en die volgende dag. Dit is weer aand toe hy by 'n vervalle plaashuis uitkom. Daar steek 'n storm op en die wind huil en pluk aan sy lyf. Terwyl hy nog 'n plekkie soek om te gaan wegkruip, stamp 'n windvlaag die agterdeur oop. Die eendjie is maar tog te bly en vlug binne toe. In die huisie woon 'n ou vrou met haar kat en hen. Hulle is hoogmoedige diere en hoewel hulle nog niks meer van die wêreld as die ou armoedige huisie gesien het nie, meen hulle dat hulle alles van alles sal weet. Kan jy eiers lê? Vra die hen vir die lelike eendjie. Nee, antwoord die eendjie. Bly dan stil, jou lelike ding, sê die hen. Kan jy jou rug bak maak en spin? Vra die kat. Nee, antwoord die eendjie. Maar ek hou daarvan om in die helder water te swem en om my kop in te druk en onder toe te duik. Ek het nog nooit van sulke bogtery gehoor nie, kloek die hen. Hierdie kat is die slimste dier wat ek al ontmoet het. Vra 'n bietjie vir hom of hy daarvan hou om te swem en te duik. Vra vir die ou vrou en sy is die slimste mens in die hele wêreld. Maar lyk my julle verstaan nie, sê die lelike eendjie. Vergeet maar liewers van al daardie dinge van jou, sê die hen, en wees liewer bly dat jy 'n lekker warm huis gekry het. En intussen kan jy gerus leer eiers lê en spin om ons te vergoed vir al ons vriendelikheid. Die arme eendjie glo nie dat hy dit ooit sal kan regkry nie, en daarom weet hy dat hy maar weer ander verblyf moet gaan soek. Die volgende oggend toe die storm bedaar het, vlieg hy verder. Hy kom by 'n groot waterstroom uit, by wye mere, en dit is vir hom tog te lekker om op die oppervlakte te skeer en dan weer diep, diep af te duik na die bodem toe. Hier kon hy gelukkig gewees het, maar niemand wil iets met hom te doen hê nie, omdat hy so lelik is. Daarom is hy baie eensaam. Die someraande bring hy heeltemal alleen deur. 'n Klein grys figuurtjie op die groot waters en wye moerasse, en altyd trek hy verder en verder op soek na 'n vriend. Maar nêrens is daar 'n maat vir hom nie. Almal verag hom omdat hy so lelik is. Dit word herfs. Die lug is grys en ysig en die winde pluk die geel blare rukkerig van die bome af. Selfs 'n kraai wat hoog op die heining sit, voel die koue in sy lyf. Ka, ka! Kras hy, en toe vlieg hy weg, sodat die lelike eendjie heeltemal alleen oor is. Toe, op 'n goeie aand, terwyl die sneeuvla die lug vul, sien die lelike eendjie hoe die son soos 'n groot bal agter die kim wegsak. Hy sit nog met groot oë daarna en kyk, omdat dit so mooi is. Toe vlieg daar 'n swarm pragtige voëls tussen die papkuil op. Dis swane. Maar die lelike eendjie het nog nooit sulke voëls met sulke wye vlerke en lang sterk nekke en alles so glinsterend wit gesien nie. Terwyl hy verbaas na hulle staar, skree hulle wild en mooi, en toe koers hulle weg uit hierdie koue land na warm mere van 'n somerwêreld. Al hoër en hoër klim hulle in die lug op. Die lelike eendjie kan sy oë nie van hulle afhou nie. Soos 'n wiel tol hy om en om in die water, en hy rek sy nek en skree so skril en vreemd dat hy self daarvoor skrik. Die lelike eendjie weet dat hy nooit daardie pragtige voël sal vergeet nie. Wat hulle geroep het, kan hy nie verstaan nie, en hy weet ook nie waarheen hulle gaan nie, maar tog het hulle iets diep, diep in sy hart geroer. Hy probeer hulle egter nie volg nie. Hoe kan hy? Die lelikste van lelikstes. Ooit droom dat sulke wonderlike voëls iets met hom te doen sal hê. As hy net 'n eend vir 'n vriend kan kry, sal hy dalk klaar tevrede wees. Dit word kouer en kouer. Die winter het aangebreek. Die lelike eendjie moet al om en om in die water bly swem, of anders kom die sneeu in sy bloed. Maar elke nag word sy poeltjie kleiner en kleiner, soos die ys kliphard oor die water kruip. Eendag swem hy so woes heen en weer om te probeer keer dat die poel nie naderhand heeltemal toe ys nie, dat hy uitgeput neerslaan en op die wit wyte bly lê. Die volgende oggend kom 'n boer daar verby. Die man kry die arme eendjie jammer en hy vat hom saam na sy vrou toe. Die hitte bring die eendjie weer by en die boer se kinders is tog te in hulle skik met hulle nuwe troeteldier. Hulle wil met hom speel, maar die lelike eendjie dink dat hulle hom probeer seermaak, soos daardie ander mense met hulle gewere die eende afgeskiet het. Verwilderd fladder hy in die vertrek rond. Hy stamp 'n groot melkbeker om, vlieg in die botterpot en toe in die meelkom. Ag, nou lyk hy eers sleg. Die kinders skree van die lag. Vies hardloop die boer se vrou agter hom aan en die arme eendjie vlug verwilderd heen en weer toe hy 'n oop venster voor hom sien. Blindelings vlug hy buite toe, tot hy ver weg tussen die bome en struike uitgeput op die wit aarde neersink. Dit is 'n koue, eensame winter vir die arme eendjie, waar hy heeltemal alleen tussen die riete van die moeras wegskuil. Maar een oggend skrik hy wakker en bo hom is die hemel blou. Daar het iets nuuts in die lug gekom, 'n hoop en belofte wat selfs die half verhongerde eendjie kan aanvoel. Die leeuwerikke sing en een of twee van die voëls het al reeds begin nes bou. Ja, die lewe is tog die moeite werd. Hy rek hom uit en klap sy vlerke. Nog nooit het hulle so diep gedreun nie. Hulle is sterker ook en vinnig dra hulle hom die lug in. Al hoër en hoër vlieg hy oor die waters van die meer wat nou stil en kalm onder hom lê. Maar hy het nog nie vergeet hoe dit in die winter gelyk het nie. Oor die uitgestrekte velde, nog kaal en bruin, vlieg hy heen en weer tot hy eindelik by 'n boord aankom, waar die appels en kersies in bloei staan en geurende persblomme aan lang stele oor die kronkelende stroom hang. Dis kalm en rustig hier, vol van die heerlike skoonheid wat net die lente kan bring. Toe, Reg voor hom kom drie pragtige wit swane uit die ruigte aangeseil en hulle poef hulle vere, soos hulle liggies oor die water sweef. Dadelik herken die eendjie die pragtige voëls en dit laat hom hier binnekant baie treurig voel en skielik weet hy wat hy moet doen. Ek sal na daardie pragtige voëls toe vlieg, dink hy. Hulle sal my seker doodpik omdat ek so lelik is, maar ek gee nie om nie. Ek sal liewer onder hulle snavel sterf as om deur eende gehap en henne gepik en deur die meisie wat die pluimvee kos gee, rondgestamp te word. En ek gaan nie nog 'n winter koud en alleen hier op die meeroewer deurbring nie. Daarom vlieg die lelike eendjie reguit na die water toe. Vinnig en seker swem hy op die trotse swane af. Toe hulle hom sien, skiet hulle vinnig vorentoe. Maar die eendjie voel nie bang of verslaan nie. Hy is gereed vir wat ook al moet kom. Ja, maak my dood, roep hy en buig sy kop na die water toe. Maar wat sien hy daar in die helder stroom? Dis sy weerkaatsing, maar so anders as die lomp grys voeltjie, die lelike en afstootlike, soos hy homself nog onthou. Die lelike eendjie is self 'n swaan, en die drie groot swane swem om en om hom, en hulle streel hom met hulle bekke. Nie te lank nie, of daar kom kinders in die tuin uitgehardloop, en hulle gooi brood en graankorrels in die water vir die voëls om te pik. Daar is nog 'n swaan, roep een van hulle. Die kinders drom saam om hom te sien, en hulle gooi vir hom brood en koek, en hulle klap hulle hande van plesier. Toe gaan hulle hul moeder en vader haal om hierdie pragtige swaan te bewonder, en almal sê, dit is die mooiste swaan van almal. Hy is so jonk en slank. Die seringbome buig hulle takke oor die water waar hy swem, en die son skyn warm op sy gladde wit rug. En ook die ander swane buig voor hom. Die jong swaan voel heeltemal verleë, omdat almal hom so ophef. En hy steek sy kop onder sy vlerk in, en terwyl hy so sit, dink hy daaraan, hoe hulle hom verag en weggejaag het, en nou sê almal hy is die mooiste van mooi voëls. Hy is so gelukkig, maar glad nie trots nie, want hy wat eenmaal die lelike eendjie was, weet maar te goed hoe dwaas dit is om jou hoogmoedig te hou. En nou is hy ook bly dat hy soveel moes deurmaak, want dit het hom wysheid geleer en verdraagsaamheid teenoor ander. En nou kan hy nog soveel meer al die goeie en mooi dinge van die lewe geniet. Nou toe, dit is die einde van ons storie. Like en subscribe asseblief, en volgende keer lees ons weer lekker saam.